Baie welkom by nog 'n Red Fox Music. Dit is Woensdae. Julle het gevra daarvoor, toe skuif ons hom en hy is nou official. Elke liewe Woensdag net hier op sosiale media, YouTube, volg al die links, kom subscribe. Sê die mense, "O, like julle, subscribe, like and subscribe." Selfs soos Red Fox Music, ou Buddy Opel en sommer almal kunstenaars, julle katoetie. Maar voor ons hom afskop op hierdie week se Red Fox Music, ek is Gerrit die Jager en hierdie tyd van die week gaan ons stadig maar seker deur die top 20 treffers gestem deur julle. Elke week gee ons vir julle 21 treffers en julle sê of die kunstenaar van die week goed genoeg is om op die lys te kom. Maar voor ons enigiets verder gaan, kom ons gaan kyk eers na laas week se nommer 1. Ek sukkel nog steeds om aan te beweeg, want wanneer ek lief het, gee ek alles en meer. Vra jy vir my hart, my hele lyf terug as jy wil. En dra jy dit nog soms meer dat ons alles agter ons sit. Absolutely beautiful. Miranda daar met As Jy Bid. Absolute power. En haar music video is so flippend mooi. Ek weet nie wie het wat of wie het vir e-mail gestuur nie, maar Suid-Afrika se music videos het in die laaste 5 jaar iets astronomies gedoen. So well done, guys. Ons love, love, love dit, veral by die Red Fox Music. Want ek bedoel, ons maak ons show net absoluut cooler. So ja, ons vat hom stadig maar seker deur. Onthou om nog in te skakel vir die skindernuus van die wêreld. Baie te doen met die Grammys hierdie week, want is groot in die wêreld van musiek. En dan die Badwine. Gewoonlik gaan soek ek weird stories. Hierdie is nie baie weird nie, maar ek dink impakvol vir baie kunstenaars en vir TikTokkers en social media ouens. Ja. So kom ons krap rond en ons begin om bada bim bam boom met hierdie week se nommer 20. Skop hom af met die Red Fox Music, ou Buddy Opel. My jou maat, jy moet weer is 'n storie jou soos tyd. Jou lange bloedlyn waar die kakies laat skei. Sit soos 'n bondpoot bosluis as sy klub rugby speel. 'n Tok teen die kop is vir hom nooit te veel. Almal staan na die dek as sy sweetie sy deel. Twee teen die bors en een vir die keel. Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, held is gevaarlik, maar man moet dit doen. 1, 2, 3 slukke. Proe net soos jam, 'n bottel Buffelsfontein sit jou terug in jou prem. Ek en nie aan jou lyf geraak nie. Minute afgetel tot nou. Ek ken 'n ou liedjie waarop ons kan dans tot die aand verby is. My voete wil nie breekie, lyfie, vanaand is dit ek en jy. Dis bietjie van 'n draai, lig en dan swaai. Die speakers lawaai dat dit ding begin. En eintlik is ons almal maar net kinders van die kwarrelwind. Nommer 20 vir hierdie week is Appel en hy sê dis 'n buffel van Buffelsfontein op nommer 19 Dirk van der Westhuizen, kinders van die warrelwind. Ek weet nie, dit gaan aan met die Afrikaanse kunstenaars met hierdie lang lang name nie. Wat het gebeur met hart of trek? Hier's ek. Nou maak hulle hierdie Irene Louise, waar gaan ons dans vanaand? Dis baie lank om te search as ek dit goed gaan search. Maak dit korter, man. Maar wat 'n treffer, Dirk, so lekker om weer op die top 20 lys te hê. En Appel, yeah man, buffel van Buffelsfontein. Het jy al ooit 'n buffel op sy mond gesoen? Ja. Ons almal het ekse. So ja, stadig maar seker werk ons deur na die kunstenaar van die week toe hierdie week en hierdie een is vir my baie baie lekker, want by ons radiostasie waar ek werk, het ek so rukkie terug met hierdie dame onderhoud gehad en was stom geslaan met die kwaliteit wat sy vorendag gebring het. En hierdie is een van haar ouerige treffers, want hy het nou baie nuwer musiek wat nou uit is, maar man, en die music video splinter nuut en hierdie is Myrna. Luister gou hierna en dan sê jy vir my of sy is reg vir die top 20. Laat my weet. Maar net een dans het jy my hart gewen. Dit het gevoel of ek jou jare ken. Jy stoot my vuur, jy gee my adrenalien. Liefde blind my hart, wil jy niet sien. Vir jou sal ek berge klim. Dis daai tussen ons, daai lekker gevoel, daai wat ons harte dryf. Dis daai as jy lag, daai deur die nag, as jy my styf vashou. Splinternuwe treffer op die Red Fox Music, Myrna Brunet. Met "Dis daai tussen ons". Love it, man. Ons het nou eendag van haar musiek gespeel op my radiostasie, op ons radiostasie ook. En man, hierdie vrou het songs ready and waiting. Gaan Google, gaan YouTube en gaan Facebook haar 'n klein bietjie. En as jy dink sy's Red Fox Music reg, al wat jy moet doen is om te stem. Nou ek gaan nie in die pad staan nie, is amper tyd om bietjie skindernuus rond te krap, maar ons vat hom eers stadig maar seker deur na nommer 18 van hierdie week. Al wat kan ons sê? Awe. Hoe meer ek onthou, minder die tyd. Spyt kom net te laat. Sit maar jou hart seer af vir nou. Jou regmerktekens wys dan blou. Ons sit en wag in spanning. Ek oordink dit nou. En ek sal hierdie altyd onthou. Moenie die ure tel nie, totdat het voor jou begin uithardloop nie. En ek weet ons tyd is net nou. Net nou val die reën. So spaar my die wonder, of was dit net 'n somersonde? Hou die ligte laag, ek's 'n bietjie skaam. Weet nie wie jy is nie, maar ek ken jou naam. Is daar iewers waar ek en jy kan gaan? Met die ligte laag. Hou die ligte laag, is dalk 'n bietjie gou, maar my lip is al wat ek aan jou beloof. Oor en oor soek ek jou so, so graag. Met die ligte laag. So graag. Met die ligte laag. So graag. Met die ligte laag. En sing en soek na reën. Maar hier staan ons en staar na droom en vuur en ek kan nie ophou nie. Want jy gaan eendag jou eie lugkastele bou, het jy gesê. O, jy wag net vir daai purper Augustuswinde om saggies te gaan lê. So hartjie bære jou en my, 'n hartjie bære jou en my, lyfie bære, bære, bære jou hartseer, kom weer en weer. Jy sien die wêreld deur kinders se oë. Hoef nie aan ander se twyfels te glo. Jy is 'n boodskap, 'n wese wat woordloos verstaan. Jy is die lachende boog wat bly swewe. Hoop wat die son in my polsslag bly lewe. Op trappe van lug loop jy sag, jou asem 'n wolk. Stil soos die nag. Neem my op vlakke engel, ek wil soos jy. Saam lekker as die musiek so deurloop. Nommer 18 het ons Tino en Vrede met Awe. Nommer 17 Lia met "Ligte Laag". Nommer 16 Neil Nagtrein back in the house, ladies and gentlemen. Bære my. Bietjie van 'n weird music video, maar Neil Nagtrein nog altyd treffer op treffer met sy musiek. Op nommer 15 het ons Annelie van Rooyen. Ja, julle het my reg gehoor. Annelie van Rooyen met "Neem my op vlerke". Natuurlik haar 30 jaar, as ek dit reg het, vandat daai liedjie uitgekom het en nou het Elof hom ingebring en Annelie van Rooyen met 'n lekker oomf. Ek wonder of tannie Annelie ooit gedink het daai tyd toe sy die liedjie uitbring, dat 30 jaar van nou af gaan almal like "Neem my op". Nee, ek dink nie sy het dit ooit in haar gedagtes gehad nie. Maar nee man, tannie, dis lekker om hierdie top 20 met jou te kan deel. Ja, ek het gesê tannie. Ons het nog maniere hier in die Oos-Kaap, moet jy nie worry nie. Ons gaan 'n bietjie verder, maar dit is nou eers tyd dat ons rondkrap op daai skindernuus en is alles Grammys. Skindernuus. So skindernuus is altyd lekker. I like it. Maar gewoonlik gaan haal ons goed, nee, ek gaan nie. Hierdie week wat nou net verby was, was die Grammys en is die grootste musiek, kan ek sê, toekennings in die wêreld en gewoonlik maar vir die Amerikaners en nou en dan 'n buitelander wat daar deurkom. As julle nie geweet het nie, Miley Cyrus het offisieel al heel eerste Grammy gekry en ek is baie bly vir haar, want "Flowers" was massive. Ek meen, elke liewe vrou het rondgeloop in 'n huis en sê ek my eie blomme koop. Ek sê my eie goeders doen. I know, maar kom dit by Valentynsdag, dan moet ons dit weer koop. Maar I get you. I get you. Maar wat vir my so mooi was, is sy het tydens haar liedjie wat sy dit doen, Sê, "I just won my first Grammy," which is just absolutely amazing. Started to cry, then remembered I just won my first Grammy. Dan deur ook wat 'n baie groote is, is Taylor Swift, wat natuurlik 'n paar Grammys en goeders gekry het, maar die groote vir my is en die gesigte van die mense rondom haar was nie baie gelukkig nie, want sy het gesê, "Hey julle, ek bring 'n album uit. Hy's klaar reg. Ons gaan hom nou launch," en dit bedoel almal wat daar gesit het gaan nie 'n prys wen nie, want as sy 'n album uitbring, dan kry sy alles. Telling you a secret that I've been keeping from you for the last 2 years, which is that my brand new album comes out April 19th. En haar beste chommie wat baie van haar musiek ook skryf en heen en weer, Ed Sheeran, tussen hulle twee kan almal maar net op vakansie gaan, want hulle wen alles. So dis nogal vir my cool, baie stres. Maar wat vir my twee dinge uitgestaan het van die Grammys wat my hart net warm gemaak het, is nommer 1. Luke Combs het natuurlik Fast Car nie so lank terug oor uitgebring, wat 'n Tracy Chapman song is wat sy in 1989 record het, weer oorgedoen het in die 90s en wat massief groot gegaan het, maar nie in die laaste 20 jaar het sy dit live perform nie. Sy het by die Grammys en daai een keer wat sy dit saam met Luke Combs gesing het, het haar liedjie van die 90s op nommer 1 van die Billboards geskuif. Hoe cool is dit? Omdat een kunstenaar liedjie gevat het soos Annelie van Rooyen se Neem My op Vlerke, soos Elof doen, en boom, reguit tot bo. Tracy Chapman, Luke Combs, boom, reguit tot bo. Hoe cool is dit? En dan, dames en here, die baie groote vir my, ek dink vir die wêreld is dit 'n groote, maar vir Suid-Afrika is dit nog groter. So ons het gewoonlik die Black Coffees wat wegloop met die Grammys. Ek meen, hy het tot Drake se album produce. Maar toe kom Tyla. En Tyla bring uit Water. Song was baie baie groot, het hom weer oor release in Amerika, kan ek so sê. En raai wie loop weg met 'n Grammy? Tyla. Trots Afrikaans, trots Suid-Afrikaans, maar die beste vir my was toe sy haar trofee kry. Want gewoonlik is dit mos heeltemal anders. Julle, ag, baie baie dankie. Ek wil net baie dankie sê vir al die mense wat my altyd support en hierdie ouens wat regtig, thank you so much, man. Hierdie bedoel vir my so baie. So so baie. Is wat gewoonlik gebeur as jy 'n trofee kry. Nie Afrikaners nie, nie Suid-Afrikaners nie. Ons doen dit, what the heck? Eyster. Watch gou hier. Oh my, what the heck? What? Oh my gosh, guys, this is crazy. Like, I never thought I'd say I won a Grammy at 22 years old. So ja, daai is vir my die awesomeste moment van die hele Grammys. Kry een van die grootste musiektoekennings in die wêreld en jy hanteer dit eerlik, jy hanteer dit lekker en sy het al like, what the heck? Daai was vir my die moment van alle moments. Nice, awesome. Kom ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20 en wie weet, miskien is een van hierdie op die top 20 op pad na 'n Grammy toe eendag. Dis moontlik as jy reg droom. Kom ons kyk, is hierdie week se nommer 14. Sometimes it's like someone took a knife, baby, edgy handle, cut a 6-inch valley through the middle of my skull. At night I wake up with the sheets soaking wet and a freight train running through the middle of my head, and only you can cool my desire. Oh, I'm on fire. Oh, I'm on fire. Oh, I'm on. gekraap. Doringdraad was sy favorite pap. Gedans met elke Datsun, gevry na elke Ford Escort. Gesê 'n girl in 'n pakkie is sy favorite sport. Sy soek 'n bietjie vroom vroom petrol trap. Soek 'n bietjie soen soen loop sy glad. Doen dit vir volk en vaderland, my maat. En vat haar 'n bietjie bos toe, gooi haar in donkie rad. Sy is 'n baie dier, 4x4, hemel op die grondpad. Gee nog 'n bietjie petrol, sy maak 'n groot lawaai. Amper by daai middelpunt, ou Barry, ou Pel, hierdie week se nommer 14, Rian Benadi en Een Manzik, al die pad daar uit die Amerikas uit met I'm on Fire. Nommer 13, Franzel met Ons het 'n liefde. Nommer 12, Irene Louise van Wyk, Waar gaan ons dans vanaand? Nie by my huis nie, ek gaan slaap redelik vroeg op 'n Woensdag aand. En dan natuurlik op 'n nommer 11 vir hierdie week is die pragtige Rikus Nel met Kalahari Ferrari. Ons almal het al 'n Kalahari Ferrari gery en ry deur die takke en dan maak almal, dan ry jy, ja, ek's klaar gekrap. Dis een van daai dinge. Middelpunt bereik, dames en here, en is amper kies tyd om vir julle te sê wie is nommer 1 en nommer 2 van hierdie week, want dit kan dalk net een van hierdie twee wees. Oh, ek beloof is die laaste brief. Sy sê my jy het my nog so bietjie lief, want ek wonder of het daar Swaar om jou te sien, swaar om jou te soen, swaar om net te weet dat jy lewe en sonder my vrede in jou hart het. Swaar om te verstaan. So die stemme is klaar in vir hierdie week, maar jy kan dan stem vir volgende week. As die program klaar gelaai is op sosiale media, dan sit ons 'n stemlys uit die volgende dag. Jy kan stem per WhatsApp of op die stemlys wat ons vir jou gee op Red Fox Music, Red Fox Music Entertainment en natuurlik Gertjie, ou Buddy, ou Pel. It's easy peasy lemon squeezy. Hierdie lys sit in julle hande. Ons gaan verder met die Red Fox Music stadig na nommer 1 toe. Is nommer 10 met William Wolf en Zoe en hulle Love Somer. Dis somer, drome en ons is jong. Gooi weg jou rede met vrede, want ons voel 'n vonk, wees net geduldig. Weet net wat op jou wag, wonder wie gaan laaste lag. Sommer met jou oë toe. Jy van môre net denk aan hoe jy nou voel. Met jou oë toe, Sommer met jou oë toe. Jy van môre net denk aan hoe jy nou voel. Met jou oë toe. Tini, moet haar sien. Jy is die Minkie in my Chevy 68. Jy is die Lisa langs my klavier. Jy is die nonna op my plaas en jy laat my koppie ras as ek jou sien. As ek jou sien. Sy laat die koppe draai na ons, die manne vra. Maar sy sê sy soek nog 'n dans met my. Voel jy ook meer, is dit seer, is jy ook bang vir wat kan en hoe gaan dit nou anders wees? Ja, ek moet net weet. Ek het lang gewag, wil jou myne maak, alleen net myne maak. Want in my drome loop jy rond en ek soek meer. En jy los my hart verstom, ek kan dit nie keer. Dit was 22 Oktober, Dalarai verjaar vandag. Ons kap 'n koue op die generaal, legende tot vandag. Hy en generaal Beyers is deur 'n roadblock verras. Lang laagte was sy lang bome toe en sy laaste woorde was: Dis raak, kan jy hoor hoe die branders op die klippe kraak? Dis raak, vanaand gaan die kakkies in die mielies kamp. Generaal Delery, as ek saam kon ry, sou ek daai bullet vat vir jou en my. Is lekker, is lekker. Op nommer 10 Red Fox Music Top 20 is William Wolf en Zoe met Somer. Op nommer 9 Douda met Country Girl van Bloem. Op nommer 8 is Wilmarie en sy sê jy moet dit weet. Nee? Nee? Wie het dit gesê? Hulle weet nie wat ons weet nie. Nou sê Driekus hulle weet wat ons weet en jy sê ons moet dit weet. So miskien moet ons dit dalk net wel weet. Op nommer 7 het ons niemand anders as Bok van Blerk en hy sê tsk, tsk, pa. Dis raak. Lekker om hom weer op die top 20s te kry, maar nou eers groot nuus in die wêreld van sosiale media, groot nuus vir musiek en is net aan die slegte kant. Kom ons bat why bietjie. But why? Nou soos ons weet, TikTok is seker die, nee, dit is die grootste sosiale media platform in die wêreld. En hoekom dit so groot was, is natuurlik omdat, soos ek het verstaan, TikTok het begin met 'n applikasie met die naam van Smule. Smule is 'n karaoke app gewees en toe hulle oorskuif na TikTok toe, toe vat hulle al die regte vir musiek saam. So dit is hoekom jy enige musiek kon laai, enige musiek kon speel en dan die musiek gebruik vir julle danspassies en miskien nog gaan jy net uit op 'n dag saam met pappa en julle gaan op 'n date en julle vat iemand se musiek en dit was altyd lekker om dit te doen. Wel, TikTok en Universal Musiek Internasionaal het 'n baie groot geselsie gehad oor die geld wat TikTok kry en die geld wat na Universal toe moet gaan op royalty base en hulle voel toe dat dit is nie goed genoeg vir hulle nie. Hulle het die laaste onderhoud toe gehad om te kyk of hulle vorentoe gaan en dit is toe besluit dat Universal Internasionaal alle musiekregte trek van TikTok af. Mense, dit is massief. Enige iemand wat al by recording was vir Universal, wat nou op hierdie oomblik seker 65% van alle Suid-Afrikaanse kunstenaars is nou, die groot is dit doodstil. So jy gaan baie video's kry wat nou so klink. So as ek jy was, sal ek miskien teruggaan na al die video's toe as jy dalk dit gebruik het, maar dit maak groot skade vir die kunstenaars, want die kunstenaars het hierdie tipe applikasies gebruik om hulle musiek dan te vorder, te bemark en alles. Ek meen, dit was die platform vir meeste. Ek meen, meeste van my kunstenaar pellers vir my sê ook, "Gertjie, deel gou vir my daai TikTok asseblief, my song is daarop," en dit val nou heeltemal weg. So dit is 'n baie groot skade vir dit en dit sit net meer, kan ek sê, amper passie moet dit in ons sit om ons kunstenaars nou te support op sosiale media, op YouTube en dan natuurlik hulle musiek te speel, te playlist en te download. So ons dink regtig baie aan die kunstenaars, want hierdie een naam Musica wat toegemaak het, dink ek dit is een van die grootste slae wat die kunstenaars in Suid-Afrika kon kry as jy by Universal Musiek was. So moenie skrik as jy 'n video sien en daar's nie klank en ewe skielik copyright nie, want alle Universal Musiek is getrek van sosiale media platform TikTok af. Daai is groot, hè, julle. Daai is 'n groot. Maar wat nog groter is, is ons verder gaan met die top 20 en is stadig maar seker nou op pad na daai nommer 1 en nommer 2 posisie toe, maar nou eers gaan krap ons bietjie rond op nommer 6. Vang my nou, vir jou laat ek my val. Ja, ek wil alles voel, die gewig wat hang aan my arms. Jy kan die tyd beheer, dis net jy wat alles kan laat stop. Ek voel jou in my hart klop. Jy trek my in, my voete bly op die aarde. Jou liefde hou my jonk en vry. Jou swarte krag is wat my lei. Ek kan jou voel as jy na my kyk. Trek my in, neem jou tyd, ek wil nie hier uit. Ek kan jou voel oor my hele lyf. Dis jou oë wat so praat, neem my ver en wyd. Want elke keer as ek voluit sing, voel dit reg, hou my hier, want dit maak net sin. Al dans ek nie, dans ek saam met jou. Draai my in, draai my uit, ek wil vashou aan jou. En as jy voel ek gaan val, dan moet jy net weer doen my 'n guns, ek wil vra dat jy tog net nie my hart breek. Spyt is mos 'n goeie ding, maar kom altyd mos te laat. In die diepste kamer van jou hart het liefde jou verlaat, en die hart het oorkom vat. wonder. Ons sê mens er net te sonde. Hoe behandel mens jou hart se wonde? Of plak jy dit toe met woorde? Love is a burning thing, and it makes a fiery ring, bound by wild desire. I fell in the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher, and it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. Yes, oh yes, goeie musiek sal nooit dood nie, ou Barry Opel. Dis Carla Lee op nommer 6 met Swaartekrag. Op nommer 5 het ons niemand anderste as die pragtige Demi Lee Moore met Hartbreek. En dan Dwayne Smith op nommer 4 en hy sê plak dit toe met woorde. Dis vir my so impakvolle titel daai, dis hier snaaksie. En dan nommer 3, baie baie dankie aan elke liewe stem wat julle deurgegee het, is myself met my rendisie van Johnny Cash se Ring of Fire. So ons het gekom, dames en here, by die top 2 treffers van die week. Julle het hom gestem. Dit is natuurlik tussen ons twee groot kokkedore wat dit nou al uitgebattle het vir hierdie week. Ons het Jean-Marie Fourie met Hart en ons het Elandré Swart die Klein Dorpie Dromer met Asseblief. Al twee van hulle nou al 'n hele rukkie op die top 20 en nou is die vuis te wat swaai vir daai nommer 1 posisie. En dames en here, ek skiet vir julle deur nommer 2 vir hierdie week. Jean-Marie Fourie en sy sê Hart. Hoe jou lippe proe nou, manier hoe jy vashou, is nodig net vir nou, om te weet ek kan aanbeweeg. En hoe jy vir my kyk, die toekoms om jou lyk, kort iets wat ek moet kry, want sonder dit is ek leeg, so leeg. Swaar om jou te sien, swaar om jou te soen, swaar om net te weet dat jy lewe en sonder my vrede in jou hart het. So sing 'n mede-kollega in die radiobedryf daarom vir jou pragtig Jean-Marie Fourie met Hart. 'n Absolute treffer. Dame, asseblief moenie ophou sing nie. Jou menswees op sosiale media saam met jou musiek, dit maak net mooi. Dit was absoluut beautiful. Dit het net gekom tot op daai tyd van die dag wat ek julle moet groet en ek wil vir julle baie dankie sê vir die tyd wat julle saam met my spandeer het op die plek vir die Red Fox Music hier op al die sosiale media platforms elke liewe Woensdag. Nou maak jy kan stem of dit nou per WhatsApp is. Jy kan self 'n posduif stuur. Ek het net nie 'n stokkie by my huis om hom te hou nie, maar as jy wil, kan jy graag so smaak of op die stemlyste geplaas op Red Fox Music Entertainment as soos ook op Gertjie ou Barry Opel. Stem kry jou kunstenaars en daar's selfs 'n plek waar jy dan kan deurstuur om 'n nuwe kunstenaar soos wat Myrna nou is op ons kunstenaar van die week. En as dit goed genoeg is, dan val hulle sommer in by nommer 18 en dan sit alles in julle hande. Van my kant af Gerrit die Jager, geseënd is elke liewe een van julle en van Red Fox Music af dink ons aan elke liewe persoon wat nou sit in 'n oorlogszone. Ons harte gaan uit vir julle en ons bid elke liewe dag vir die uitkoms dat dit kan stop. Maar van my kant af sê ek vir julle absoluut totsiens en ek speel uit met die vele talentvolle meneer Elandré Swarts en hy sê asseblief, cheers vir eers. Maar ek weet hierdie een was my skuld. Maar daar sit iets in my wat my laat aanhou, aanhou aan jou. En ek het gesê dat ek sou ophou, ophou.